Ek staan hier by die uitkykpunt vir die wildsbokke en die herte hier in die Engedi. In die begin van die seisoen saai hulle saad en hulle maak dit nat dat die groen gras die bokke lok om daar te kom eet en almal hulle kan besigtig. En dit vat my hier na Psalm 42 vers 2 en 3. Soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Dit is 'n pragtige beeld van 'n hert wat dors en rusteloos soek na vars water. Dit is meer net as 'n begeerte, dit is 'n lewensdrang, lewensnoodsaaklike behoefte. Dit beskryf die psalmdigter se eie siel, 'n hart wat dors is vir die Here. Nie vir antwoorde of oorvloed nie, maar vir die Here self. Ons harte raak maklik vol van die wêreld se geraas en ons verantwoordelikhede, ons bekommernisse en ons werk. Maar hier diep binne-in is daar altyd 'n plek wat net die Here kan vul. Hierdie dors kom nie uit swakheid nie. Dit kom uit 'n baie diep wete dat dit net die Here is wat kan lewe gee. Die psalmdigter sê nie ek dors na hulp of ek dors na seën nie, maar ek dors na die God, die lewende God. Soms gaan ek en jy ook deur die moeilike seisoene met probleme in die lewe en ons dors na die Here wat net vir ons alleenlik kan voorsien. Maar ons het goeie nuus. Die Here verberg hom nie vir diegene wat hom hulp soek nie. Hy nooi ons uit na die lewende water, soos hy sê in Johannes 7 vers 37. As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. In hom is daar genoeg. Vir my en jou vir vandag en vir môre en vir altyd.